Ons het gesien dat van die eerste aanslagte, dit kom al oor 30, 40 jaar wat dit al kom, van die eerste aanslagte was gewees natuurlik teen die gebruik van tabakprodukte. Dit was die eerste vorm van beheer wat toegepas word. Jy mag nie hier rook nie, jy mag nie daar rook nie. Ek dink baie keer, waar was jy daar toe jy op die vliegtuig gesit het, daar in die agterste gedeelte en waar jy kon rook? Daar was geen gevaar daaraan verbonde om op 'n vliegtuig te rook nie, maar hulle het dit al meer en meer strenger begine toepas en nou sien ons dat daar selfs sprake is dat hulle rook in alle openbare plekke, spasies, ooptes ook wil verbied. 'n Volgende een wat geen bekendstelling nodig het nie, is natuurlik die COVID-pandemie, waar mense geforseer was om by hulle huise te bly, waar sekere nuttelose items geïdentifiseer was wat jy nie mag aangekoop het nie, wat daartoe gelei het dat smokkelhandel die hoogte ingeskiet het, dat daar rackets ontstaan het met sigarette, onwettige sigarette wat ingevoer of ingebring word, en die smokkelary van alkohol het plaasgevind in die COVID-era, en ons weet nou en ons lees nou en ons hoor dit nou van hoeveel mense het as gevolg van die COVID-inenting, die wat daarmee gepaard gaan en die siektes wat daaruit voortgespruit het, hoeveel mense is reeds daaraan dood en nie meer met ons nie. Dis alles 'n vorm van beheer wat toegepas word, maar ook maak dit deel uit van hierdie bevolkingsvermindering wat moet plaasvind volgens die Wêreldekonomiese Forum.